Goeienaand en dankie dat jy ingeskakel het vir Mesdag om 8. Ons berig vanaand onder meer oor veiligheid by skole, twee kommissies van ondersoek, die jongste oor die Bosasa sage en die toekoms van jazz in die land. In die sportsegment maak ons 'n draai in Mexico vir golfnuus en Wallis vir rugbynuus en ons praat oor 'n petisie ter ondersteuning van Caster Semenya. Van asters tot seemuwe met 'n skemer of twee tussenin word in ons foto's uitgebeeld. Die askers maak opslaan op Twitter en 'n paar druppels reën word plek voorspel. Ons berig hieroor en vele meer vanaand. Dit was 'n dodelike dag in Durban se middestad. Drie mense is dood na 'n massa skietery by 'n woonstelblok wat net 'n klip gooi van die Hooggeregshof afgeleë is. Een van die oorledenes was 'n metropolisiebeampte. Vyf mense is ook gewond tydens die skietery. Nooddienste is na die toneel wat as 'n bloedbad beskryf word ontpiet. Vier mense is ernstig gewond terwyl 'n vyfde in 'n kritieke toestand is. We arrived on an absolute mass casualty bloodbath scene. There were patients everywhere. There were people injured. There was people screaming, as well as the deceased that were inside the flat that we needed to declare. It really wasn't a nice scene. It was completely emotional for a lot of family members and friends that were around to see it. Die rol van die metropolisiebeampte in die skietery is nog nie bekend nie. Yes, I can confirm that one of the persons was a Metro Police off-duty member. Een van die bure wat weggekruip het toe die skote begin klap, het die metropolisiebeampte glo goed geken. He was friendly, but at times he used to be short-tempered. Die motief vir die skietery is nie bekend nie en die polisie se ondersoek duur voort. Beeldmateriaal wat die skietery tussen die polisie en gewapende rowers by 'n hoërskool in Edenvale wys, het aan die lig gekom. Twee van die vermeende rowers is doodgeskiet en een is steeds in die hospitaal. Die voorval het die veiligheid van leerders by skole opnuut in die soeklig geplaag. Die volgende bydrae kan ontstellend wees. Die aanval op die skool was helder oordag. Die vermeende rowers wou toegang tot die kluis kry, wetstoepassers was spoedig op die toneel. Die uiteinde was dat twee rowers noodlottig gewond is terwyl 'n derde gehospitaliseer is. Intussen is vyf mense in hegtenis geneem in verband met die rooftog. Hulle het vandag in die Germiston Landdroshof verskyn op aanklag van sakeroof, besit van ongelisensieerde vuurwapens en poging tot moord. Die saak is uitgestel tot 4 Maart, terwyl die polisie na nog verdagtes soek. 'n Uber-bestuurder is ook in hegtenis geneem, hoewel hy volhou hy is deur die vermeende rowers gekaap. Die polisie glo egter hy is deel van die bende. We will present all the evidence before the court. And we believe with what we have, we have a strong case against all the suspects who were involved in the Edenvale High School robbery. Die Uber Drivers Movement glo egter hulle kollega is 'n slagoffer. Uber needs to hand over the records of his trips because in fact he did drop some children at the school prior to this happening. So we do strongly believe in his innocence. Die departement van onderwys wil nou toesien dat skole minder kontant op skoolterreine hou. We'll be giving them advices on what is it that we need to do. We know that there's schools that actually they don't even manage cash that much. 'n Leerder by Dowa Glen High School is 'n ruk gelede deur 'n dwaalkoel getref tydens 'n ander rooftog. Die klem val nou opnuut op veiligheid by skole. Is to make sure you've got a good security company. You're allowing guests and people into the school needs to be securely monitored. You know, you've got to see who's coming in to fetch the children whatever time. Onrus by die Durban Universiteit van Tegnologie het nou oorgespoel na die Sentrale Universiteit van Tegnologie se Bloemfontein kampus. 'n Gebrek aan verblyf en toegang tot befondsing van die nasionale finansiële hulpskema vir studente is van die studente se griewe. SIT studente sê hulle gaan klasse ontwrig totdat daar gehoor gegee word aan hulle eise. Studente boikot alreeds vir 'n week lank klasse by die Sentrale Universiteit van Tegnologie. Hulle sê hulle eise val op doewe ore en hulle gaan daarom hulle protesoptrede verskerp.
Because without this, NSFAS was not going to come to us. NSFAS was not going to even waste their time to come from Cape Town to come here. Because I think part of the biggest problem is that NSFAS has designated regional managers that we don't know of. It is my first time today meeting a regional manager. Lede van die studentenraad, NSFAS en die bestuur van die universiteit het vandag vergader. At this point in time, we have almost two-thirds of outstanding allowances being paid to many of our students. Our finance team has been working around the clock to ensure that all those payments are processed. Studente wat nie befondsing vanaf NSFAS ontvang nie, word ook deur die situasie op die kampus geraak. Ek het die funding, ek het die boeken nie, ek het die textbooks nie, ek het niks, maar ek is hier so, omdat ek wil wees, omdat ek wil leer. Maar nou, elke dag kom hier die kinders, die cellen goed in. Toetsen worden skryf, ons gaan toetsen skryf en elke dag stier hulle ons. Hulle affecteer ons negatief eindig. NSFAS het intussen twee personeellede aangestel om probleme op die campus te takel. Dit is nie duidelik wanneer klasse weer hervat sal word nie. Maak Steenbok vir Nuusdag in Bloemfontein. Die koppe gaan rol. Dit is die belofte wat die nuwe burgemeester van die Tshwane Metro gemaak het nadat die omstrede kontrak met Glad Africa gekanselleer is. Die ouditeur-generaal het bevind dat die multimiljoen rand kontrak onregmatig was. Die Tshwane Metro Raad het reeds 500 miljoen rand aan die konsultante maatskappy Glad Africa betaal vir 15 maande se werk. Die kontrak is egter nou iets van die verlede. Die stadsbestuurder, wat glo verantwoordelik was vir die kontrak, sal vir nou in sy pos bly, maar die burgemeester sê die gevolge vir die nadraai van die kontrak sal gedra word. Die minister van Justisie, Michael Masuta, het vandag bekend gemaak hoe sy departement te werk gaan om die kwesties wat spruit uit die Bosasa-sage te takel. Masuta sê Bosasa, wat nou as African Global Operations bekend staan, is reeds in 2006 ondersoek vir bedrog, maar dit is nou eers dat daar regstappe gedoen word. The NDPP was to consider criminal charges against Mr. Gillingham and the former National Commissioner, Mr. Lindam T, as well as company and individuals attached to it. Since then, no criminal or civil action or proceedings were instituted. However, disciplinary proceedings were initiated against Mr. Gillingham in 2009, but he resigned. Eskom se raadsvoorsitter Jabu Mabuza het vandag sy getuienis voor die Kommissie van Onderzoek na Staatskaping afgesluit. Hy het weer die omstrede Gupta-familie se bande met Eskom aangeraak en gesê beurtkrag was die gevolg van gebrekkige implementering van voorstelle wat die raad gemaak het. Mabuza sê hy hoop dat elke persoon wat misdaad gepleeg het by die kragrees aan die pen sal ry. Hy het onder meer verwys na Brian Molefe, Machela Koko en Anush Singh. What we have seen here, we have seen people of skills for which they were the basis on which they were placed at Eskom. But they had other skills which Eskom can do best without. So we also are leaving the commission with a list of names. Chair, we have covered four or so of those names, but I think it's important that I place on record that there are 15 or so names that I strongly encourage that the Commission invite these ladies and gentlemen to help the Commission in its work. Die geskorste senior aanklaer van die nasionale vervolgingsgesag, Nomtsobo Djiba, het vandag 'n laaste poging aangewend om haar pos te behou. Sy het voor die Mokgoro Kommissie van Onderzoek ontken dat sy die voormalige provinsiale valkehoof Johan Boysen geteken het of dat sy die voormalige misdaadintelligensiehoof Richard Dlouli beskerm het. The narrative that develops is that these charges are brought against him for some ulterior, almost nefarious purpose to remove him from criminal investigations which
his slash conducting, overseeing at the time in KZN. That narrative is extremely false. I did not know General Boysen at all. I was quite surprised, you know. Even if I did know him, I would never, from the oath of office that I have taken, make a decision to prosecute anybody because of any other reason. Daar is nog 'n vertraging in die regsgeding tussen inwoners van die Bokaap en die ontwikkelaar blok. Inwoners is gekant teen die bou van wolkekrabbers in die gebied. Hulle glo dit sal die erfenis van Bokaap skade berokken en die stuk grond moes nooit aan die ontwikkelaar verkoop word nie. Of bevel het vroeër toegesien dat nie huiskrane of inwoners op die bouperseel mag kom nie. Bouwerk kan echter voortgaan terwyl erfenisgebiede geïdentifiseer word. 9 gemeenskapslede sal op 10 Junie in die hof getuig. What Judge Gamble had said, the reason he postponed it is a lot of terms of procedure. He wanted to make sure that procedure was followed. And he mentioned, for instance, that, you know, the wheels of justice does turn even if it takes long. And I think he did that to explain to us because from the community side, we were a bit disappointed that it was postponed until the 10th of June. But, you know, he explained the reasons why. And because he said it's quite an important case and you know, time must be given for all the things that needs to happen. En nou vir nuus vanuit Hollywood in die VSA, waar die rooi tapijt vir die 91ste keer uitgerol is om die goue beeldjies by die Oscar-toekennings uit te deel. En die jaar het dit nie net oor die pracht en praal van die rolprentbedryf gegaan nie, dit was ook die mees diverse lys van wenners in die seremoniese geskiedenis. Die Marvel rolprent Black Panther het 3 toekennings ingepalm. Dit het onder meer die toekennings vir kostuum en stelontwerp gewen. Dit is die eerste keer sedert die aanvang van die Oscars in 1929 dat 'n swart ontwerper in elk van die kategorieë wen. Dit is ook die eerste keer dat 'n swart regisseur met die prys vir die beste animasierolprent wegstap. Beste akteur en aktrise in 'n ondersteunende rol, sowel as beste aanpassing van 'n draaiboek het ook aan swart kunstenaars gegaan. Die mees gesogte pryse van die aand was natuurlik die beste akteur en aktrise in 'n hoofrol, sowel as beste rolprent van die jaar. Rami Malek het die goue beeldjie huis toe gevat vir sy vertolking van die sanger Freddie Mercury in die rolprent Bohemian Rhapsody, terwyl die Britse aktrise Olivia Colman gewen het vir haar vertolking van Koningin Anne in The Favourite. Rolprent van die jaar het aan Green Book gegaan, terwyl beste buitelandse rolprent aan die Meksikaanse rolprent Roma gegaan het. Sosiale media het vandag nog Oscar-koers gehad, veral met Rami Malek wat die Oscar vir beste akteur opgeraap het. Maar Suid-Afrikaners is dramas van 'n ander aard gewoond. Kommissies van ondersoeke, spesiale taakspanne en dies meer. Die getuienis van Nomtobo Jiba voor die Mokgoro-kommissie het baie reaksie ontlok. Lulu Python was teleurgesteld met die lustelose vertoning van die ondervrager. Jiba het ook Speedy Evaluator as bewonderaar, want sy laat haar nie boelie nie, sê hy. Ander Twitterate het kommentaar gelewer op haar skoonheid. Sy is pure oogsuiker, meen een. Nou vir die werklike Oscars. Met heelwat swart akteurs op die wennersverhoog was die Oscars 'n inspirasie. Vooral Rami Malek se oorwinning is gevier as die ware Amerikaanse droom. Trevor Noah het met sy snyerspak en kosse grappie die oog en die ore van veral Suid-Afrikaners gevang. So besluit wie is die komedie koning, Noah of Chris Hart, sê Chemical Boy.
Jy kan maar gerus spog met waar jy jou bevind, want as dit in Suid-Afrika is, is die kanse goed dat die natuur jou iets moois vir die oog gaan bied. Stuur jou foto's via Facebook of Twitter en deel dit met almal. Soek vir Nuusdag om 8 of e-pos dit na info@nuusdag.co.za. Die aster sprong in Pieter van der Spuy se vriend se tuin. Die Babonberge in die Montetjie distrik in die Wes-Kaap se sonsondergange het Donovan Stanley se oog gevang. Die sonsondergang op Stilpoort in Limpopo kan goeie kompetisie wees, meen Dan Overholse. Sy skoondogter Santa het die foto geneem. Tussen George en Uniondale rond die sonsopkoms die sonoggend af. Johan Stein het die foto met ons gedeel. Bevan Collins het die seemuwe in vlug by Silverstormstrand vasgevang.